Baie welkom by die Getuienis. Julle sal nie glo waar is ons vandag nie. Ons is hierso in op u woord in PPK Kerk in Brentwood Park, net Tannie Lene. En ons het Tannie Lene, Pastoor Kobus se vroukie Tannie Lene wat saam met ons is om hulle getuienis met ons te deel oor hoe ons hulle vandag hulle kerk gestig, hoe hulle kerk gestig het en ons vandag hier reg op die trappe sit waar die gronde gegooi is en die kerk gestig is. So dit is vir my so groot voorreg om hier te wees by Tannie Lene hulle. Ek wil ook net vir Tannie Lene sê, dit was vir my so vanoggend so mooi gewees, toe ons in die kar inklim en ons ry hiernatoe en ons sit die radio aan en soos wat ek die radio aansit, speel die liedjie van onbeskaamd op u woord en dit was vir my net soos ek gee die Here al die eer asof hy het bevestig, hy het hierdie dag al lankal beplan. So ek verwelkom Tannie Lene hierso op die getuienis. Baie dankie dat Tannie hierso is om die getuienis met ons te deel. So Tannie Lene, vertel ons, dit het alles eers begin met 'n tent. So die kerk is nou nog nie eers hier gewees nie. Vertel ons 'n bietjie, hoe het alles begin? In 2013 het ons hierdie geloofstap gevat om 'n tent op te slaan, 2000 sitplek tent, en dit was 'n aardige besigheid, grondvoorbereiding en al die dinge, want 'n 2000 sitplek tent is nie klein nie. Nee, dis baie groot. Ja, dit is baie groot, bietjie groter as wat ek kon gedink het is. En ons het al ons goedjies reg gekry, hard gewerk, die kinders het saam ingespring, daar's kansels in gebou en 'n klomp werk het daarin gegaan. Die voorbereiding vir die blad was 'n groot werk, dit was 'n teerblad en daarin het 'n klompie geld gegaan. So ons het maar regtig hard gewerk om hierdie tent te kry en hier staan hierdie tent en ons hou kerk en dit is net amazing, 'n atmosfeer daar binne. Tentkerke. Ek weet nie of die mense al by tentkerke was nie. Ek onthou as 'n jong mens was ek al by tentkerke gewees en die fantastiese belewenis, die gees van die Here wat so gevloei het. Ek sal dit nooit vergeet nie. Dit was altyd so lekker. So ek kan net dink hoe was dit in die tentkerke gewees, in die Tannie Lene se tentkerk gewees. Amazing. Ons het van die bure het gereeld gekom en gesê, "Ag, ons geniet julle praise and worship. Julle moet nog 'n bietjie harder sing." So dit was eintlik so amazing en fantasties. Regtig, ons het die tent opgedeel, 'n gedeelte gehad vir 'n restaurantjie en die gedeelte van die helfte van die tent was die kerkgedeelte en dan het ons die bidplekkie en 'n stoorkamertjie gehad en so dit was baie lekker. Verskriklike lekker atmosfeer, mooi gordyntjies in die tent, dit was regtig 'n spesiale tent. Soos wat daar fotootjies is wat ons vir julle kan wys en so aan. En so op 'n dag, toe ons ook al 'n bietjie moeg gewerk, jy weet, deur mekaar en kan ook nie meer aangaan nie. En ons het besluit ons het 'n bietjie 'n wegbreek nodig en ons beplan ons wegbreek en ons is hier op die pad. En in Brits hou ons stil by 'n plekkie net ons 'n paar bietjie van ons voorrade aan te vul. En terwyl my man in die winkel is, sê die Here vir my, lees Esra 5 en 6. En ek sê, ag Here, die Bybel is nou agter in die kattebak. En die Here sê, nee, hy is op jou selfoon ook. Okay, nou onthou ek. New technology. Die Here is ingetune. As jy nou hier oor 50 is, jy dan vergeet jy van hierdie wonderlike tegnologie. En ek het die selfoon daar uit en ek is Esra 5 en 6 en ek lees. En ek dink, want dit sê daarvan Nehemia wat die tempel weer herbou het en daar was bevraagteken, het God gesê hy moet dit doen en toe wil Darius weet, het God gesê en hy sê vir hom, wel daar is argiewe, gaan kyk in die argiewe, daar is papiere wat sê God het so gesê. En ek sê, Here, dis okay, die tent is net tydelik, ons gaan bou, ons plan is om te bou, net nie nou dadelik nie, ons hou nou eers net kerk in die tent. En ek dink by myself, die Here is nogal, jy weet, hy is baie spesifiek met hierdie gebouery, ons moet aangaan daarmee, maar ons sal daarmee aangaan. En so by so kom my man uit, klim in die kar en ons ry, maar ek sê nie eers vir hom van dit nie, want ek en die Here het ons nou klaar daaroor. Ja, dit is 'n geselskap met die Here. Kan nie weet wat die waarheid is. En ons ry, ons kom by die Kololo en ons het ons goedjies uitgepak en Esmarie wil gou bietjie gaan swem en ons sê ons gaan nou en ons is daar af, ry deur en dit is die mooiste weer, dis 40 grade, dis so lieflike weer. En hier lei die telefoon en dit is ons buurman en hy sê, pastoor, jy moet dringend kom, hier is groot fout, hier is 'n storm en jou tent lê plat. Ag nee.
En my man word so stil en hy sê vir hom, 1 paal of 2 pale? Nee, pastoor die hele tent. Hy sê, Nee. al die pale. Hy sê, ek sien hoe dryf die stoele buitekant no. in die water rond. En my So, moed dit is 'n groot storm. sak in mekaar. En dis is in, why do bad things happen to people that try to be good? Soos die Kinders van die Here, Here. dit is mos nou nie ons adres daai gewees nie. Nee. En hy sê vir hom, neem vir my 'n foto. Hy sê, nee, ek kan nie, die storm is so erg, die haalkorrels is so groot soos golfballe, tennisballe, ek kan nie hier uitgaan nie. En dis soos kan dit wees? Het ons reg gehoor en ons jaag terug na ons huisie wat ons nou net ons tasse in uitgepak het, pak alles terug in die kar en ons jaag terug. En op die pad terug toe onthou ek, die Here het gesê Esdra 5 en 6. En ek deel dit met my man. En ons kom hier en die devastation, dit is soos verskriklik. Al die elektriese goed lê in die water. En dit is totale damage. Alles is verwoes. Die klankstel, die speakers, elke ding. Wat interessant was, is dat ons al die nuwe stoele wat ons aangekoop het, wat ons laat oortrek het, die het niks mekeer nie. Die Noord wat nuut gekoop is, niks mekeer nie. New beginnings dan nie. New beginnings. New beginnings. The old things has passed, it's now new beginnings. Maar daar voel jy toe nou nie, jy sien nou nie eers die new beginnings raak nie, jy sien net al hierdie skade en jou hart is gebreek. Here, waar is die kerk nou? Ons het nou nie meer 'n kerk. En jy weet, nie net dit nie, jy sien al die goed, die materiële goed, maar jou arbeid, jou fisiese arbeid is alles daarmee heen. Jy kan dit nie vervang met geld nie. En ons is soos, Here, ons kan dit nie verstaan nie, ons is heel neergeslaan teen die grond en op 'n kol toe ons nou maar so probeer alles bymekaar kry. Toe besef ek, as dit nie vir daai skrif was nie. Ja, het hy dit nie verstaan nie. Was ek seker die Jona op my man se skip en het vir hom gevlug. gesê, ons gaan nou regtig nie Ninive toe nie. Ja. Ons gaan Tarsus. Ek is nou klaar met tente, klaar met bou, klaar met hierdie werk, want ons het ons alles gegee vir soveel maande, en nou is dit alles niks. Daar het niks oorgebly. En nou, intussen het Lene hulle toe nou begin met die bou, en kry 'n boukontrak, en daar gaan dan hulle weer 'n bietjie op vakansie. Gaan weer 'n breek weg. So, moenie weggaan nie. Nou kan dan hulle weg. Maar so gaan hulle weer weg, en hierdie boukontrakteur steel al die kontant, al die geld, al die fondse wat in hierdie bou sou ingegaan het, gaan hy en hy raak weg, en daar sit Lene hulle sonder enige fondse. Nou is daar's geen fondse om verder te bou nie. Hoe het julle gevoel? Jy weet, daai twyfel van, Here, het ek reg gehoor? Het dit opgekom met julle om te dink, het julle die regte besluit gemaak? Is dit regtig van die Here? Jy weet, in daai beproewing, daai teenslae van die vyand, hoe het julle gevoel daarna? Ek meen, eers die tent verloor, toe na al die fondse van die bouwerk. Hoe het julle gevoel? Baie te neergedruk en negatief, want jy besef, Here, het ons regtig reg gehoor? Dan is dit twyfel, mens kry daai vraag. En ongelukkig, jy weet, as jy 'n man en vir ons is nou gelukkig al 40 jaar gelukkig getroud. So as die een down is, dan tel die ander die een op, en so gaan ons maar die pad, maar jy weet, jy het jou hele gemeente wat daar buitekant sit, en hulle kyk jou ook en sê, het julle reg gehoor? Moes julle regtig hierdie pad loop? Moes julle gekom het tot hier? En dan is dit, jy weet, tye wat 'n mens moet gaan, en jy doen introspeksie, en jy probeer kyk, Here, waar nou? Maar ons het geleer, jy weet, op u woord. Op u woord. Ons staan op u woord. En ek en my man het die Bybel nader getrek, en net weer die skrifte gaan lees, waarmee die Here gesê het, kom hiernatoe. En weer Esdra 5 en 6 gelees. En gesê, weet jy wat? Ons moet. Dis nie net van ons wil nie. Ons is geroep om hierdie ding te doen. En jou roeping is, 'n roeping staan vas. 'n roeping is nie iets wat jy vandag het, en ag, môre het jy dit nie meer nie. As jy jou voet in die water gesit het, sal God jou verder vat. Vertel ons 'n bietjie van die profetiese woord wat aan julle gekry het.
in die tyd wat ons is toe baie bevoorreg gewees, mense wat 'n lodge naby ons het vir ons beskikbaar gestel dat ons daar dienste kon hou. So toe raak ons nou half, jy weet, soos daai klein arendjie in pappa en mamma se nes. Ag, die kos word aangebring. Dis gemaklik. Ja, en dit was ongemaklik vir ons in die nes gewees in die sin van die woord. Ons moes elke Sondag moes ons weet die plekkie skoonmaak, want dit was ook 'n trouvenue. So dan moet alles wat nou die vorige aand gebeur het, moet jy gou-gou op 'n Sondagoggend skoonmaak. Jy moet jou instrumente uitdra en opstel, stoele uitpak, dit afstof en dan kan jy nou eers kerk hou. Ja. Maar intussen word ons toe genooi na 'n diens toe by een van ons buurgemeentes en toe ons daar kom, toe is dit Dr. Gustaf de Pre wat die woord bring. Maar ons ken hom van geen kant af nie en hy ook nie vir ons nie. Okay. Maar die aand is alles ook teen ons. Elke ding wat nou gebeur, dat jy nie kan gaan en daar te besluit, ons gaan nou maar nie meer gaan nie. Ons sal maar net bel en verskoning maak. Maar die Here het 'n plan gehad en daar kom toe 'n weg vir ons oop en ons is toe by die diens aangekom. Nou gesit ons maar so agter tussen die mense en terwyl pastoor Gustaf de Pre toe die woord bring, hy bedien toe oor geloof. Wow. Oor en hier sit ons, ons het gedink ons het baie geloof, maar dit het nou so 'n bietjie in die grond gedink. Ja, maar dis mense kan verstaan. Want jy bly mens, jy weet, en jy in elk geval net toe hy by die afsluiting of die slot van sy preek kom, toe stap hy af onder toe en hy stap direk na ons toe. Sure. En ons sit hier nie in die gangetjie nie, ons sit redelik in die middel. En hy sê vir my man, en hy vra hom sy hand, en toe hy sy hand vir hom gee, toe sê hy, ek het nou verskriklike pyn in my rug. Hy sê, die Here wys vir my, jy het geweldige pyn in jou liggaam. En op daai stadium was my man verskriklik siek. Jy weet, elke ding wat gebeur, werk op 'n mens se liggaam. In die ouderdom, hulle moes dit ouderskap genoem het. Maar in elk geval, hy sê vir hom, die Here wys my, jy het geweldige pyn in jou liggaam en hy bedien eers sy liggaam vir genesing en hy sê vir hom, God wys vir my, jy staan met 'n goue graaf in jou hand en jy's besig om die fonteine oop te spit wat die vyand toegespit het, toegemaak het met klippe vir jou. En dis soos 'n wat? Ons het 'n goue graaf alreeds. Ons het die goue graaf, het ons met die sooi spit, toe die kontrakteur begin het ons gegaan en het ons die sooi gespit met die goue graaf en ons het net gestaan om te sê, manifesteer ons met op die woord van die Here wat ons gekry het, wat Esdra 5 en 6 sê, moet ons bou, is dit ons manifesteer. En hy bedien toe en hy gee toe vir my man die woord, ons moet bou en die Here het gesê wat ons moet doen en ons moet uitbeweeg en in geloof staan en hy het ook vir my te bedien, maar die wonderlikheid daarvan was vir my die goue graaf, want dit was duidelik, hierdie is soos in die wil van die Here. En wat so kosbaar is, van die pastore, soos van ons ander pastore wat daar was, het geweet van die goue graaf. So hulle weet presies. Dit was so, hallo, hoor hy praat van jou, weet. En dit was so bevestiging van die profetiese woord van God, wat waar is, jy weet, daai tekens, dat jy nie twyfel nie, hierdie kan mos nou nie van iemand wees nie, dit is werklik van die direkte antwoord van die Here. Sjoe, en nou is dan julle weer vol stroom, vol geloof na hierdie boodskap, nou begin die geloofstap, regte geloofstap, nou kom dan julle, die fondse is nie meer daar nie, hoe het dan julle hierdie kerk gebou, want menslik kan ons eintlik nie vandag hier sit nie, so vertel vir ons, hoe het die Here dit moontlik gemaak? Dit is nou letterlik voet in die water. Ons het by mekaar gekom, ek en my man het gesê, wel, hierdie is nou God, dis nie net ons nie, ons moet nou die ding doen. En wonderlik genoeg toe ons by die lodge kom, toe sê van die gemeentelede nou vir ons, vir my man, pastoor, slaan vir ons net sommer 4 sinkplate by mekaar, dat ons net ons eie aanbiddingsplek kan hê. En die een oom in ons gemeente sê, laat ons sommer 'n datum vat, ons gaan begin bou. En dis is in weet julle dat ons regtig niks het om mee te bou nie. Daar is nie fondse nie, geen fondse nie. Daar's nie 'n
Bou-fonds of ergens 'n ander fonds nie, daar's geen fondse nie. En ons praat met hulle en sê vir hulle, besef julle dit? En hulle sê, okay, maar ons glo mos, ons glo. En ons het gekom en fisies begin om te kyk, wat is hier, waarmee kan ons begin? En my man het gesê, wel, hier is ek, Here, ons gaan koop 1 sak sement. Ja. En toe die 1 sak sement hier land, toe stop iemand die buitekant en sê, pastoor, ek het vir julle sommer 20 sakke sement gebring. Fantasties. En die een kom en sê, hoorie, ons gaan vir julle die sand bring. Ek weet nie vir al die goeders wat hulle het nodig het nie, maar hulle het al die goed gebring. En soos een man het dit net begin net vormvat en vloei. En die vloere is gegooi, die fondasies is gebou en elke ding gebeur net. En terwyl ons met die boukontrakteur hier gehad het, het iemand vir ons bourommel kom aflaai wat hulle dan vir die vloer sou vir vulling gebruik het. Ja. En my man loop daar en hy wil nou hê die werker moet vir hom die vulling nou maar net so 'n bietjie uitsorteer, laat ons net kan sien wat gaan vir wat. En hy kry 11.000 stene. 11.000 stene tussen daai vulling. Wat die werker toe nou skoonkaap en wat hy toe kan gebruik. En fisies, letterlik elke ding wat ons nodig gehad het, het die Here op 'n wonderbaarlike wyse voorsien. Dan gaan my man veiling toe, dan sê hy vir my, Engel, ek het R500 by my en ek het gesien daar is nou glasdeure by die veiling. Jy moet asseblief bid wanneer ek by die veiling is. Dan kry ek my spannetjie bymekaar en dan bid ons, ag Here, dit en dit en dit is by die veiling en my man is nou daar met soveel. Dan kom hy by die huis en raai vir hoeveel het ek dit gekry? Sê R500, dan was dit so. Onder andere die matte van ons wat jy hierop sit en wat in die kerk lê, soos julle kan sien. Ja. Die matte, en met hy ook by die veiling gekom en hy bel my, hy sê vir my, ek het net R3000 by my en die mooiste matte lê hier wat ons spesifiek vir die kerk kan gebruik. Ideaal. Ek sê vir my, hoe weet jy dit gaan genoeg wees? Hy sê, Engel, as die Here dit voorsien, sal dit genoeg wees. Ja. En hy sê, bid asseblief dat ek dit kry vir die R3000. Op die matte, die rol, staan dit nou hoeveel meter daar is, en daar staan R12.000. Dit is wat dit gekos het, want dit is 'n plek wat toegemaak is, splinter nuwe matte. Wow. Jong, en ek kry ook nou maar weer die ouens bymekaar en die gebedsgroep en sê, bid. En hulle bid. Hy bel my, hy sê vir my, ek het die matte gekry vir R2000. Nog beter. En toe kry die mat, wat hy nie eers gedink het hy gaan kry nie, vir die ander R1000. So ons het al die matte, wat eintlik ongelooflik is. En as jy gaan kyk, hierdie mat toe ons hom gelê het, die aand voor die opening, wat ook 'n getuienis is, presies op die sentimeter, presies, millimeter eintlik, millimeter. En selfs die blou, die mat wat die kerk is. So dit was net soos 'n God weet. God weet. Jy hoef nie te weet nie. Al wat jy moet doen, is net doen. Presies. Sit net jou voet in die water en begin beweeg, want God kan nie beweeg as jy stil sit nie. Nee, jy moet ook die stap van geloof vat. En so het dan julle gelukkig nou eers gedink dan julle gaan nie klaar wees met die kerk met die opening nie. En 'n fantastiese die dag van die opening was dit so fantasties. Ons sal vir julle 'n bietjie foto's ook soos julle nou kan sien op die skerm kom. Die inhulde van die kerk, nê. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ek en my man het ook gebid en vir die Here gesê, ons wil nie net 'n opening of ons wil nie 'n inwyding doen en soos, jy weet, die prim en proper sleutel in die deur. Ons wil bietjie die oef inbring. Is 'n nuwe begin. En ons wil harde werk, maar nou wil ons celebrate. En ons wil regtig vir die Here wys. Ons is so dankbaar en want om so lank sonder jou eie aanbiddingsplek te wees is baie moeilik en hier het ons eie aanbiddingsplek en die Here met die Here gepraat en gesê hoe ons dit wil doen en ek en hy het gesit en fisies gaan luister na elke liedjie wat ons nou het. En die Here gee te vir ons, all my fountains are in you. Wow. En weer eens, die graaf wat die fonteine oopspit, besluit ons toe, dit sal dan ons tema wees waarmee ons gaan begin. En ons het toe begin deur vir die mense te sê, toe die opening nou hier, almal nou in die sale sê ons vir hulle luister, ons
ons wil graag van die hek af beweeg en ons wil met die lied wil ons in die kerk instap en ons wil koordans in die kerk in. Ons wil nie net loop nie. Nee, dit is sommer lekker. En julle hoef nie saam te gaan nie, maar ons wil nou net hê julle moet weet dit is wat van daar af gaan kom, so julle kan bly sit. As julle wil saam gaan, is julle welkom om te gaan. Maar ons gaan nou eers uit en dan gaan ons van daar af kom. En toe ek so terugkyk, toe sien ek die hele gemeente seker. al die gaste is daar. Almal wat hier is daar en hulle het by ons gestaan tot waar ons begin sing het en ons het 'n paar van hierdie dansers gehad wat vooruit gedans het. All my fountains are in you en dit was werklik 'n fantastiese ondervinding en 'n gevoel wel van die mense het na die tyd gekom en vir ons gesê, weet jy wat, ek gaan nie eers gereeld kerk toe nie, maar dit het my so beweeg in my hart. So, en dit was net vir my 'n wonderlike geleentheid om aan die Here ons dankbaarheid te kon bewys. Want al die eer kom hom toe. Absoluut. Geen eer aan 'n mens in hierdie hele saak nie. Dit was elke ding, elke venster, elke ding was net hy. Ja, en ek dink daar was ook baie beproewings ook tussenin, jy weet, dat dan hulle moes deurgaan met die bouwerk. Dit het nie als net altyd goed afgeloop nie. Daar was maar, dan het maar 'n harde pad ook mag gestap. So, jy weet, daar's baie, dit is nou eintlik soos 'n getuienis nog op sy eie ook, maar dit was nie maklik nie. En van niks het dan julle die kerk gebou. Wat 'n bemoediging het dan julle vir ons kykers vandag? Waarmee ek die mense sal wil bemoedig daar buite is, dit het nie altyd maklik gegaan nie. Daar was sweet en trane, daar was groot opofferings, wat ek nie eers alles wil noem nie. En daar was ook die moeilike tye wanneer ek en die pastoor, wat nou my man is, glad nie saamgestem het nie, en dan moes ons mekaar nou maar hier in die middeweg gekry het, jy weet, met want ek is 'n mens, as jy vir my 'n prentjie gee, moet jy hom inkleer en jy moet hom skakeer en jy moet vir my duidelik maak. Ek verstaan hom so en dit is my man sien die prentjie deur in sy kop nog lank voordat dit gebeur het, jy weet, so ek is nou nog nie, hy is al daar en ek kom nog aan. So dan moet ons mekaar nou hier halfpad ontmoet, want dan wil hy nou hier 'n venster insit en ek wil nie 'n venster daar hê nie, want dit is nie vir my hoe ek dink dit moet lyk nie. So daar was moeilike tye, dit was nie altyd maklik nie. Maar die wonderlike deel daaraan is, wanneer ons nie geweet het nie, kon ons altyd weer op die woord gaan staan. En net weer die woord uithaal. En daar's 'n ou skriffie wat sê, jy weet, as jy na al hierdie wonde op ons kyk, is dit net die bewys van ons eienaarskap aan hom. So dit is net, jy weet, 'n mens moet besef, jy gaan foute maak. Niemand is foutloos nie. Maar die Here is altyd daar om ons te vergewe, om ons op te tel en om ons weer 'n kans te gee. En jy moet ook leer om jouself te vergewe. En te sê, weet jy wat, hier het ek 'n fout gemaak. Ek is nie te erkenning te neem. Byvoorbeeld die 2 dae voor die openingsfees, toe is ek baie sterk en ek tel 'n ding op wat ek dink ek kan hom op 'n plek sit. En terwyl ek kom in die lig het, toe weet ek die Heilige Gees sê vir my, sit neer, hy's te swaar, en ek dog, ek het hom hier, ek gaan net hierdie stukkie sit. Daai net was net te veel. En toe tiep daai ding op my om, en ek skeer al my ligamente in my knie. En toe ek daar lê, toe besef ek, dit was nou nie die duiwel nie. Dit was ongehoorsaamheid. Ek moes geluister het. En toe my man by my kom sê, wat het gebeur? Toe sê ek het nie geluister nie. Die Here het gesê, moenie, en ek het. En ek dink, wanneer jy kan erken jy het 'n fout gemaak, is die Here soveel deernis met jou. Absoluut. Want dit was 3 dae voor die opening. En ek het hierin gedans. Wow. Met die seer knie, ek het net besluit, hy gaan my nie terughou nie. Want ons het werk om te doen en dit is 'n tyd wat vasgemaak is en on God's appointed time it had to happen. Absoluut. En was dit alles die moeite werd? Deur alles waardeur dan julle moes gegaan het, die harde werk, die beproewinge, die seer, die hartseer, die huil, die frustrasie, die woede, alles. Want dit was maar so 'n storm waardeur dan gegaan het. Was dit alles die moeite werd?
Kan tannie vir iemand daar buite sê, as die Here dit sê, jou opdrag gee en jy moet dit uitvoer, is dit die moeite werd om 'n deur te doen, al is daar beproewinge? Verseker, 100% verseker kan ek sê dit is die moeite werd. Ek wil amper nie eers sê dis die moeite werd nie. Ek wil sê dit is dit werd. Absoluut. Want in die Bybel sê die Here in 2 Korintiërs hoofstuk 4, hierdie tydelike verdrukking wat net vir 'n oomblik is. Nou wanneer jy in 'n verdrukking is, voel dit vir jou soos 'n ewigheid. Is 'n kont voel vir jou soos 'n uur en 5 minute voel vir jou soos 'n dag. En dit rek uit en dit voel dit gaan nie daar kom nie. Maar wanneer jy deur dit is en jy terugkyk, dan besef jy by God is 1000 jaar soos 1 dag en 'n dag soos 1000 jaar. En hy dra jou daardeur. Daar's niks wat God nie kan doen nie. Geen plan is by hom onuitvoerbaar nie. En dit is die moeite werd elke dag om jou hand aan die ploeg te slaan. Sê die Bybel, ons mag nie terugkyk nie. As jy vorentoe kyk, dan lag jy elke dag, want hy hou jou vas, hy dra jou deur. Absoluut. Dit was vir my so mooi, Tannie Lene vertel vir my ook van die 5 broodjies en die 2 vissies. Tannie Lene, deel net gou vinnig daai woord met ons kykers. Op 'n kol toe ek so 'n bietjie in my hart, ek kan nou nie regtig die woord kry wat ek was te neergedruk en ek sê vir die Here, ons is sy ambassadeurs. Hoe kan ek nou vir mense daar buite sê, ons is sy ambassadeurs, maar hier bou ons 'n kerk met niks en met goed wat jy by die auction kry en goedjies wat jy uit rommel uithaal. Sou dit nou nie beter gewees het as daar miljoene was en ons kon met miljoene die kerkgebou hier laat staan het nie. En die Here praat met my, eers deur iemand stuur vir my op daai spesifieke oomblik 'n videoetjie op WhatsApp wat praat van die professor wat met sy studente sit en hy bied vir hulle koffie aan en daar's verskillende koppies op die tafel. Een het 'n goue randjie, een het 'n silwer randjie, een het 'n piering, een is 'n beker en party is nou nie so mooi soos die ander nie, net 'n gewone ou klein beker. En die wat eerstes vat almal die mooi is, die mooi bekertjies. En toe hulle klaar is, toe sê die professor vir hulle, het julle iets opgemerk omtrent die bekers? Daai bekers het almal dieselfde inhoud gehad. Ja, absoluut. Net koffie. Maar tog het hulle so gevat. So die belangrikheid wat die Here toe vir my sê, is dit wat hier binne is. Die Heilige Gees, hierdie die aanbiddingsplek, Absoluut. die vrymoedigheid wat jy het hier om hom te kan dien en sy naam te kan grootmaak en om hom eer en lof te bring. En toe kom dit by my op. Al wat die Here van jou vra is net wat jy het. In Matteus 14 lees ons van die ou seentjie wat daar gekom het en hy het net hierdie 5 brode en 2 vissies en Jesus sê, bring dit. Wat het jy? Wat het jy? Bring net dit. Net dit wat jy in jou hand het. En net soos dit met die talente, die Here het verskillende talente vir mense gegee. En niemand moes vir die ander ou se talente gaan rekenskap gee het nie. Net van die wat jy gekry het. En so gaan die Here vir my vra, wat het jy dan met daai 11.000 bakstene gedoen wat daar agter gelê het? Nee, Here, hier staan 'n kerk, 'n wonderlike aanbiddingsplek. En ek moet eerlik wees, die eerste week as ek in hierdie kerk ingekom het, elke keer gehuil. Want dit was net so wonderlik. Om te weet, dit is hy. En dis nie my krag nie, ook nie my man se nie, ook nie die vermoë van 'n mens of geld van mense nie. Dit is God. Absoluut. Dit is sy want hy het dit vermenigvuldig. Voorsiening. Absoluut, want daar was niks en hoe die Here voorsien het. Dit wat julle gehad het hy gegaan en hy het vermenigvuldig. Dit is net 'n absolute getuienis en soos wat ek hier voel, wil ek opstaan en ek wil self dans en ek wil worship en dit is hoe jy voel. As jy die goedheid van die Here sien oor sy mense en oor sy kinders, dan wil ek net sê, Here, U is so awesome. Ons het nie 'n beter, ons kan nie vir 'n beter God of 'n beter Vader vra as ons hemelse Vader nie. Daar is niks, geen ander gode wat dit kan doen nie. En ek gee net ons lewendige Vader al die eer en hy is so fantasties awesome. Ja. Ag, vreeslik dankie Tannie Lene. Ons tyd het nou so opgeraak en dit is so lekker om te gesels en net te praat van die Here en hoe goed hy is
is en wat hy vir 'n mens kan doen. Dit is maar net nog 'n bewys dat God is goed. En as jy getwyfel het, wil ek graag hê julle moet asseblief na al ons ander opnames gaan kyk het, om vir jou te kan wys dat die Here is goed. Hy is lief vir ons en hy doen al die onmoontlike, dit wat vir ons onmoontlik is, menslik onmoontlik is, maak die Here moontlik. Hy bring getuienis in mense se lewens, hy bring verandering, hy bring genesing, hy bring wonderlike goed in mense se lewens. Gee hom die kans. Dis al wat ons moet doen, is onsself net oorgee en hom die kans gee sodat hy kan wys wat 'n goeie God en Vader hy vir ons is. Ons gee hom al die lof en al die eer. Ek wil vir julle kykers sê baie dankie dat julle deel was van die getuienis en dat julle hierdie opname gekyk het. Gee vir ons 'n thumbs up as julle van ons getuienis hou en as hierdie getuienis vir julle iets beteken. Ek wil ook net weer eens vir julle herinner, dit wat jy het, gebruik dit en die Here sal dit vermenigvuldig. Moenie wag nie, moenie uitstel nie. Die Here vra, wat het jy? Dis al wat jy nodig het en hy sal die res vir jou doen. Dit is 'n bemoediging wat ons vir julle kan gee vandag. Hou moed, bly by die Here en wees lief vir hom want hy is baie lief vir julle. En dan ook kan julle subscribe om ook nie te mis aan ons volgende getuienisse wat voorlê nie, sodat julle elke keer as daar 'n nuwe getuienis opgelaai word, sodat julle dit die notification daarvan kan kry. En as julle ook 'n getuienis het, asseblief stuur vir ons julle getuienis na ons e-pos wat nou op die skerm sal skyn en gaan kyk gerus na al ons ander getuienisse by www.diegetuienis.co.za. Ek gaan dit net weer sê, dit kom eintlik hier op die skerm, so julle kan maar net daarop klik en hy sal julle direk so intoe vat. Tot 'n volgende keer. Tannie Lena, baie dankie, mag die Here julle seën en nog groter dinge vir julle doen in die toekoms. Baie dankie. My voete druk hier op my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan oop. Ek wil dans voor die Here, ek wil op alles glo. My voete druk hier op my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan oop. Was dan met die mense wat gedurig wil kla. Het gospel muziek jou vir 'n sakdoek laat vra. Verbly jou in die Here, ek herhaal verbly. Want daar is 'n beloning vir jou en vir my. Ek wil dans voor die Here, ek wil op alles glo. My voete druk hier op my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan oop. My sonde van gister is totaal vergeef. Ek streef van nou af om vir Jesus te leef. Ek is nie meer geblau oor wat die mense sê. En Jesus het ek alles wat ek ooit wil hê. Ek wil dans voor die Here, ek wil op alles glo. My voete druk hier op my hart is vol hoop. My hande klap saam en ek sing God se woord. Prys die Here want die hemel staan oop. Ek wil my vir ewig in die Here verbly, want hy is so genadig en so goed vir my. Laat alles wat asem met die Here nou loop.